Ek het gewonder waar kom die woord tip vandaan? Wat ons gewoonlik vir 'n kelner of iemand gee. Maar een of ander besigheidspersoon sê toe dit gaan daaroor dat die woord oorspronklik beteken het to ensure performance. So as dit ware jy gee vooraf vir die persoon geld sodat die persoon 'n bepaalde gedrag of goeie uitkoms kan hê. Maar toe ek gaan navorsing doen op Snips. Nou Snips is een van daardie plekke op die internet waar jy kan gaan kyk of iets geldig of waar is en of dit net stories is. Toe ek daar gaan kyk, toe sê hulle nee, dit bestaan nie, daar bestaan nie so ietsie. Die woord het wel hier in 1610 begin verskyn en dit is as 'n manier waarop mense voetjies gegee het vir om uit te vind wat 'n perd gaan dalk wen. So dit was eintlik 'n skelm tip wat jy vir mense gegee het, 'n leidraad wat jy op daardie manier gegee het. Toe dink ek by myself, as Jesus 'n tip sou gee vir ons, wat sou dit wees? Dat sou dit 'n skelm leidraad wees nie. Weet jy wat doen hy? Ek lees in Lukas 23, toe daardie een misdadiger aan die kruis, en onthou daai ouens het nie eens kategese of enigiets gedoen nie, maar toe hy een misdadiger sê vir die ander ene, toe die ander een vir hom gesê het, maar Jesus, jy moet ons maar van die goed kan afval, want Jesus is dan God, toe sê daai misdadiger, hierdie man het niks verkeers gedoen nie. Vers 42, verder sê hy, Jesus, dink aan my wanneer u in u koninkryk kom. Jesus antwoord hom, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En net deur die openheid en liefde vir Jesus, is hierdie persoon saam met Jesus nou in die paradys. So ek het toe gedink by myself, tip kan ons op 'n ander manier gebruik, tot in paradys. So Jesus se tip vir jou is vandag, tot in die paradys gaan jy saam met my wees. Leef geïnspireerd.